Wat 'n voorreg om nog een keer saam te reis in die Here se woord. Jij is so welkom. Ons is bezig met een wonderlijke reis in Prediker. En ons sê vir mekaar dat die Prediker is die ou wat fris vra oor die lewe vra. Hy is nie een van die gelowiges wat ek maar geleer het op school, wat alles vat nie, wat nie vra nie, wat die uitdrukking gebruik, ek glo maar soos 'n kind. Die Prediker sê nie, hy het nou groot geword. En hy het geleer, een mens moet ook een bietjie dink oor jou geloof. Jou geloof moet noord van jou hart ook sin maak. En in hierdie tyd van grendels en lockdown en wie weet wat, is dit een goeie tyd om ons geloof so bietjie te herbesoek aan die hand van een wonderlijke leermeester, die Prediker. En die Here het dit daarom goed gedink om hierdie boek in die Bybel te sit, sodat jy en ek so bietjie ons denke so bietjie rek, dat ons so bietjie leer dink oor ons geloof, dat ons nie maar net elke keer wegkom met daardie ek glo soos 'n kind klisjé wat terloops nie in die Bybel staan nie. Jesus sê ons moet kinders word, Matteus 18, maar dis 'n ander gesprek. Maar die Prediker het vir ons geleer, oppas vir hierdie soort van vinnige klisjés. Alles gebeur met 'n rede. Jy sal later verstaan. Hy glo geen niks daarvan nie. En hy leer om God op nuwe plekke te ontdek. En ons het al agtergekom in Prediker 2, 3 en ook aan die einde van hoofstuk 4, begin hoofstuk 5 en regdeur hoofstuk 5, dat die sin van die lewe is so 'n fyn goue draad wat so deur die boek vleg. En dit is dat God 'n persent bring, en dat hierdie persent by eet en vrolik wees in die Here se teenwoordigheid oopgemaak word. En dat daar vreugde in werk ook is. Lewe is nie so sleg nie, jy moet dit skep, jy moet dit maak gebeur. Prediker hoofstuk 6 en 7 is op die radarskerm. En dan moet ek 'n bietjie sê, Prediker 6 is so min of meer die mees morbiede hoofstuk in die hele Prediker. Kort en 'n bietjie hooploos en 'n bietjie sonder hoop. En ek gaan sommer net so vinnig vers vir vers of deur 'n paar verse saam met jou stap. Die Prediker begin in Prediker 6 en vertel dat elende in hierdie wêreld ook is. Hy sê as jy jou hoop wil sit op mense, en op wat mense doen en dink, as jy net die regte dinge doen, dan gaan jy gelukkig wees, soos wat die Hollander sê, drie man. Hy sê, kyk nou wat gebeur met rykdom. En iemand kry rykdom van die Here, hy gaan dood, iemand anders gebruik dit op. Hy sê in Prediker 6 vers 3, iemand word 100 jaar oud, maar is 100 jaar ongelukkig. Daarom sê hy is 'n baba wat eintlik doodgebore is beter. Bietjie harde woorde, nê? En dit verduidelik hy ook in vers 4 en 5. Hy sê in vers 7, jy werk jou gedorie waar, mors dood vir kos, maar jy bly altyd honger. Ja wel, ek onthou op die universiteit het ons aldag gesê, goeie studente is studente wat hulle self honger slaap en vaak eet. Nou ja, die Prediker sê, honger gaan nooit weg nie. Hy vra die vraag, wat 'n voordeel het wysheid bo dwaasheid in hoofstuk 6 vers 8. En ek wil sê, ek is bly jy vra dit, want terwyl jy nou vir ons sê in vers 9 tot by vers 12, dat alles maar weer 'n gejaag na wind is, wil ek jou uitnooi om vandag eintlik saam met my so bietjie by 'n langerige hoofstuk Prediker 7 stil te staan. Een van die mooi hoofstukke wat die verband tussen wysheid en dwaasheid die heeltyd balanseer. Nou jy ken hierdie uitdrukkings. Dit is die taal van Spreuke. Wysheid en dwaasheid. Die Spreukeboek werk nie met die klassieke onderskeid wat ons in die kerk maak, geloof, ongeloof nie, maar werk eerder met wysheid en dwaasheid. En dis nogal 'n moeilike onderskeid. Want is maklik om te praat van hulle, as hulle nie glo nie, die ongelowig is. Maar weet jy, wanneer die onderskeid tussen wysheid en dwaasheid kom, is hulle in ons, nie altyd so ver uit mekaar uit nie. En kan ons in enige oomblik hulle word, en kan hulle dalk weer ons word.
Want jy moet nie dink, gaan ons sien in hoofstuk 7, jy het wysheid en nou is jy sommer per implikasie die rest van jou lewe wys nie. Jy kan enige oomblik 'n dwaas se lewenswyse aanneem en oorneem. Nou die prediker en die spreekeboek praat van dwaase as mense wat nie die Here ken nie. Maar dis nie al nie, dit word fyner onderskei. En dis nie sommer maar net asof jy moet sê, nou daar's 'n dwaas nie. In die Hebreëus is daar 4 terme, minstens 4, wat vir dwaase gebruik word. Die eerste een is die term evil, klink amper soos die Engelse evil. Jy spel het ook amper so in die Hebreëus. En in gewone Afrikaans padlangs vertaal, dis 'n simpel ou. Dis mense wat op hulle lippe, op hulle dade, Spreuke 27 vers 3, deur hulle optrede net gedoorie waar vir jou wys. Hulle is 'n bietjie so bot soos 'n stopstraat. Hulle praat sonder om te dink, hulle lewe sonder om daaroor te reflekteer. Dis jou typiese evil dwaas. Dan het jy ook wat in Hebreëus bekend staan as 'n petie met so 'n klein jeukie aan die einde. Ek dink 14 keer in Spreuke lees jy van hierdie dwaas. Die Engelse het so 'n uitdrukking gullible. Dis daai mense wat vir enigiets val. Daar kom 'n sonde verby en jy sê, sal ons dit doen? Hulle sê, ek is in. Daar kom 'n geldmaak skema verby, vinnige geldmaak skema, jy vra hulle in, hulle sê, ek is in. Hulle word aan hulle neuse gelei deur enige ander dwaas. Hulle dink nie vir hulle self nie, hulle probeer altyd die nuutste skiem, hulle is nie aanspreeklik nie, en as dit verkeerd loop, sê hulle, ag, maar ek het dit goed bedoel. As baie sulke ouens. Julle het my net verkeerd verstaan. Ek het dit goed bedoel. Julle ken nie my hart nie. Ek wou nou nie kwaad praat nie, ek het dit goed bedoel toe ek geskinder het. Ek het dit al met my eie ore gehoor. Jy weet, ek het nou maar die storie oor die dominee oor vertel. Ag, ek wou dit nie kwaad bedoel nie, ek het dit eintlik goed bedoel, want is eintlik 'n oulike dominee. Dis 'n petit dwaas in die Spreukeboek. En dan is daar die dwaas van wie ons veral lees hier in Prediker hoofstuk 7. Dis 'n derde Hebreëse woord, kasiel, soos te evil, 'n petit en 'n kasiel in Hebreëus. Nou die kasiel dwaas is skaamteloos. Haat kennis, het geen eer, het geen respek nie. Dit is die dwaas wat jy eintlik moet voorlig loop. En dan kry jy ook in Prediker 10 en swaan die sekel dwaas, die ou wat 'n gek is, 'n fool. Nou maar kom ons gaan kyk 'n bietjie. So, jy moet net sê ouens dwaas nie. Dis daar's trappe van dwaasheid. Daar is verskillende dwaase. Daar is al hierdie soorte by wie ons nou stil gestaan het. Prediker 7 skop af met 'n paar verwysings na weer 'n keer in daai selfde lyn. Dis beter jou sterfdag as jou geboortedag. Wyse mense is eerder in die waar droefheid is. En dwaase is die ouens wat hulle besig hou met simpel goeders en sovoorts. Maar ek nooi jou sommer uit om in te val by Prediker 7 vers 5. Het is beter om vermaand te word deur iemand wat wysheid het, as om besing te word deur 'n dwaas. Verseker, wyse mense het die guts, hier is die eerste ding, so ons gaan so 'n paar kenmerke uithaal, van hoe lyk 'n wyse mens se lewe. Nou, hier is die eerste ding. Wyse mense is eerlik. Nee, nie ongeskik eerlik nie, net eerlik. Hulle sal vir jou sê as jy droog maak. En dis moeilik. Ek onthou, ek het een keer gelees van 'n verhaal gevolg van 'n bekende Amerikaanse skrywer, professor, wat uiteindelik dood is aan kanker. En so kort voor sy dood het Oprah Winfrey hom genooi om te kom praat. Toe vra sy of hy enige spyt het in sy lewe, regrets. Toe sê hy, een van die dinge waaroor hy spyt is dat hy nie eerlik genoeg met mense was nie. Sjoe, en ek sien dit baie. Hoog, ons is so maklik om te skinder. My definisie van skinder al is, dit is om iemand se foute en afwesigheid namens hulle te bely. Om hulle foute en lawesigheid namens hulle te bely. Moenie bekommer nie, ek het klaar jou sondes namens jou bely, sommer vir 10 ander mense. Die Bybel sê, weet jy wat, as jy besorgd is oor iemand, praat met hulle.
Jesus sê dit ook in Matteus 18. Hy sê, as jy weet iemand maak droog, gaan praat met hulle. Dikwels in die kerk, het ek al agtergekom, gaan baie stories ondergronds. Mense hou hierdie gerugte oor mekaar in stand. Jy weet, ek wil nou nie met hom praat nie, maar kan ek jou vertel? Ek onthou die rukkie wat ek 'n predikant was, so daar tussen 1998 tot 1990, voordat ek by die universiteit beland het. As ek 'n paar keer gebel dan, en ek onthou op 'n dag het ek fisies met my eie ore gehoor hoe iemand vir my sê, ek staan nou deur die venster en kyk en ek sien hoe my buurman besig is om op sy vrou te skree. En ek dink hy slaan haar. Dominee, jy moet nou kom. En dan het ek gedink ek is maar 911, tot ek later agtergekom het. Dis dwaasheid. As jy sien iets is verkeerd, Prediker 7 vers 5, en jy vermaan mense nie, het jy jou reg verloor om oor iemand iets te sê. Ons is daar as die eerste linie, 'n wyse mens, gaan praat as daar fout is. En as jy dit nie doen nie, hoe sê die Hollanders? Houden back. Skies, gewoon Afrikaans. Shut up. O nee, bly stil. Bly stil. Jy het jou reg verloor om te praat. Maar vers 6. Oppas vir 'n dwaas gepraat. Hoe klink 'n typiese kasiel dwaas? Vers 6. Soos die geknetter van doringtakke onder 'n pot. So klink die gelag van 'n dwaas. Dwaase is ligsinnig. Hulle kletter. Hulle het 'n opinie oor alles. Op sosiale media sal hulle net sê, sonder daar 'n briek voor hulle mond is. 'N wyse mens van die roete is het Psalm 127, Here, stel 'n wag voor my mond aan, arresteer my woorde, laat ek dink voordat dit oor my lippe kom. Afpersing, vers 7, maak van 'n verstandige mens 'n dwaas. Dink 'n bietjie, wat jy doen. Omkoop geld vernietig goeie oordeel. Nou ja, nou gaan jy sê, ja, ek doen dit nie. Maar tydkeer gebruik ons mense tot ons voordeel, dis dwaasheid. Ek is ook net vriende met hom, solank hy iets vir my kan doen. Ek is al baie keer gebruik deur mense, hierso plakker, sê my vrou altyd hier voor my kop, sakker. Mense het my nodig en dan, as hulle my opgebruik het, dan gooi hulle my een kant, dan hoor ek nooit weer van hulle nie. En ek het vir myself gesê, deel van wysheid is dat ek dink wat ek sê, dat ek mense nooit gebruik tot my eie voordeel nie. Of dat ek hulle net gebruik en hulle dan een kant toe stoot nie. Vers 9, ek haal net so 'n paar grepe saam met die prediker uit. Hy sê vers 8 en 9, kom ek lees vers 8. 'N voltooide taak is beter as een wat pas begin is, ja, maak klaar. Maak iets klaar, dis wysheid. Moenie net goed wegspring nie. Oog, mense is so gauw bereid om te sê, ek is in. Maar dit is die ouens wat deurhardloop. Dis 'n Nuwe Testamentiese beginsel ook. Dis nie hoe jy wegspring vir die Here nie. Prediker, die Hebreërbrief. Dis hoe jy klaar maak. Dis nie hoe jy met groot fanfare sê, ek is in nie. Maar asof jy kan deurkolf. Wanneer almal nie meer jou raak sien nie, wanneer dit nie meer so lekker en so maklik is nie, kan jy nog deurkolf, mevrou, meneer? Maak klaar. My pa het altyd vir my geleer, what is worth doing well. As jy opgeteken het vir iets, handel dit af. Geduld is beter as hoogmoed. En dan vers 9, moenie te gou kwaad word nie. Dis 'n dwaas wat te gou kwaad word. Dit spreek my baie aan, want partykeer verloor ek dit, my humeur. Ek weet nie eintlik hoekom sê ons, ek het my humeur verloor nie, want ek het dit eintlik gekry as ek kwaad word. Eintlik moet ons humeur verloor, wat beteken, ek is nie humeurig nie, ek is nie buierig nie. Ek voel altyd so skuldig as ek na die tyd dit verloor het, dan weet ek, ek het alweer aan die kant van 'n kasiel, 'n dwaas gespeel. Moenie te gou kwaad word nie. Vra jouself af of dit waaroor jy nou ontstel. Dit het ek geleer by my goeie vriend Jan van der Walt. Dit wat my nou so kwaad maak, gaan dit oor 5 minute nog saak maak. Daai kar, daai taxi, nou dalk 'n bietjie minder, wat hier voor my ingesny het in die verkeer. Daai vrou wat hier voor my staan sonder 'n maskertjie op haar gesig.
gaan het oor 5 minuten nog saak maak? Hoe moet ik nou mijn bloeddruk opwerk? Woede is soos iemand anders maak droog en ek drink die gif namens hulle. Gaan het oor 5 minuten verschil maak? Gaan het morgen hierdie tyd saak maak? Gaan het oor 'n jaar saak maak? Bepaal 'n bietjie deur te dink. Jy skuld jou emosies 'n tweede opinie. Dis wysheid. Dink voordat jy te veel uitdrukking gee aan jou emosies. En dan 'n klassieke ene. Prediker 7 vers 10. Prediker 7 vers 10. Sjoe, moenie sê die ou dae was beter nie. Dit is nie uit wysheid laat 'n mens so sê nie. Moenie sê die ou dae is beter nie. Ja, en ek hoor dit baie. Die goeie ou dae. Elke tweede Afrikaanse sanger het deesdae 'n liedjie van die goeie ou dae. Toe ons nog iets vir 'n penny kon koop, toe 'n man se woord nog sy woord was. Luister, die goeie ou dae sê ek altyd is net goed solank ek nie self daar is nie. Gaan probeer dit. Kryf jou tydkapsule, reis terug na jou idee van die goeie ou dae en sê vir jou ons ek is nou hier to experience the good old days. Hulle sal vir jou sê, is nog 10 jaar terug. Die goeie ou dae is nie beter. Het is net beter omdat ons dit idealiseer. Jy weet in die dae toe ons toch, die kinders toch in die strate kon speel. Ja? Maar onthou jy hoeveel keer het jou ma, as jy nou eerlik is, gaan sê, my kind, kom uit die straat uit. Ek onthou my ma dit baie gesê. En so wat? Ons lewe mos nou. So die prediker sê, 'n dwaas vlug die hele tyd in die verlede in. 'N dwaas het nie brieke voor sy of haar mond nie. 'N dwaas praat sonder om te dink, soos 'n geknetter van 'n klomp doringtakke. 'N dwaas gebruik mense op. 'N dwaas maak nie klaar nie. So wysheid. 'N wyse mens wat gok maar wysheid het in Hebreëus. Leef hier en nou. Almal sê, en ek sien dis 'n gewilde spreek nou deesdae, this too shall pass, bedoelende corona. Ja, maar dit is nog nie verby nie. Hoekom moet ek dit nou ook omwens? Moet ek nie maar saam met die wysheid van Ester hoofstuk 4, as ek reg onthou, van Mordegai, wat 'n wysheid spreek maak. Weet jy Ester, wie weet, miskien is dit vir 'n tyd soos hierdie, dat die Here jou, hy sê nou nie die Here nie, maar dat jy lewe. Dis wysheid, vir 'n tyd soos hierdie. Moenie sê in die ou dae was dit beter nie. Sê vandag is die dag van die Here. Paulus verstaan dit 2 Korinte 6 2, dan sê hy sê elke dag vandag is die Here se dag. In die kerk het ek groot geword en laat net die Sondag daai klassifikasie kry, daai gradering kry as die dag van die Here. Die Nuwe Testament sê elke dag wat die naam vandag dra, is die dag van die Here. Ons hou nie meer een dag Sabbat nie. As ek het nie mis het nie, die Nuwe Testament die Sabbat na 7 dae geskuif. Die tyd het Sabbat geword. Die 10 gebooie se opdrag, hou die Sabbat, is nou 'n manier van lewe om elke dag te sê, Here, ek kyk elke dag op na U. Ek weier om 'n slaaf van my werk te word. Ek weier om 'n slaaf te word wat net een dag 'n week vir U spesiale tyd gee. U is die Here wat my in U Sabbatsrus innooi van Hebreërs 4. Vers 11, wysheid saam met besittings is goed. Ons het so 'n bietjie 'n negatiewe konnotasie aan geld in die Christendom, waar ons eintlik sê geld is sleg. Dis nie waar nie, of rykdom is sleg. Dis nie waar nie. Die Spreukeboek en die Prediker sê wysheid en besittings is goed. O, meeste ouens is dwaase wanneer dit by geld kom. Ek moenie dink dat armes daarvan vrygeskeld is nie. Armes en rykes is nie engele nie. Maar wysheid, soos ons in hoofstuk 7 gesien het, saam met besittings is goed. Prediker 7. Ons het dit in hoofstuk 5 ook gesien. Wysheid saam met besittings is goed. Dit is 'n voordeel as jy dit met wysheid kan gebruik. Want jy gaan nie daarvan aan verslaaf raak nie, het ons in hoofstuk 5 gesien. Jy gaan nie in die nagte wakker lê oor geld nie, het ons in hoofstuk 5 gesien. Jy gaan mededeelsaam wees, vertel die Spreukeboek ons. Wysheid, vers 12 van Prediker 7, bied beskerming, soos geld beskerming bied. Kennis en wysheid verryk die lewe.
van hom wat het besit. Kennis en wysheid maak jou lewe ryk. So teenoor die dwaas wat praat sonder om te dink, leer wysheid jou dink. Soos 'n dwaas wat die heeltyd uiting gee in woede en aan negatieve emosies, is 'n wyse persoon iemand wat emosies hokslaan, dit vasvang, dit arresteer, dit 'n tweede opinie gee. Soos wat 'n dwaas net spog en geld mors, kom 'n wyse persoon en sê, Here, dankie vir elke cent. Hoe kan ek dit gebruik dat die koninkryk sal kom? Hoe kan ek 'n bietjie deel? Ek lees nou juis van 'n bekende sokkerspeler uit Afrika wat in die groot Europese klub, of die groot Europese klub speel. En wat nie 'n blinkkar ry en die heeltyd geld flash soos die Engelse sê nie, toe hulle vir hom vra hoekom nie, toe sê hy my gemeenskap in Afrika kry baie swaar. My village moet deel en hy stuur vir elke persoon elke maand 'n klompie euros. Want hulle moet deel in my. O, dis wysheid. Dis die pad van die Here. So wysheid en geld is 'n goeie kombinasie. Vers 13. Nou skuif dit ons so 'n bietjie weer na die Here toe. Kyk 'n bietjie na die Here. En vers 14. En weet een ding. Jy kan die lewe nie beheer nie. Partykeer is daar voorspoed, partykeer is daar teenspoed. Ek het hierdie teks in Hebreëus gaan lees voor die tyd en die Hebreëus die prediker is nie besig om te sê in die Hebreëus dat God alles presies haarfyn uitgewerk het nie, maar wat hy vir jou sê is voorspoed en teenspoed, jy weet nie. Die een kom en die ander ene. Partykeer en God is in beide. So God is nie minder aanwesig in corona, of hy is ook nie strawend aanwesig nie. Dis nie nou soos wat party ouens sê, dalk die antichris en die eindtyd nie. Is corona nou van die Here af of van die duivel? Dit lyk vir my die ouens wat daaroor spekuleer is, hoe 50-50. Die prediker sê, stop nou, moet nou nie probeer om etikette aan God of aan die bose of wat ook al te hang nie. Weet net, dis hoe die lewe is, jy weet nie. Laas jaar hierdie tyd, wie sou vir ons gesê het, die hele wêreld sou toegesluit gesit het in hulle huise? Ons sou gesê het, you must be joking. En toch is dit nou so. Ons weet nie. En hy wil juist vir ons sê in hoofstuk 8, waarby ons in die toekoms uitkom. Die ouens wat so gou is om te sê, hulle weet, hulle jok man. Moet jou nou nie te veel uitleen daar nie. Wees jy 'n wyse mens wat elke dag die tyd uitkoop. Wees bly op die dag van voorspoed. Prediker 7 vers 14, wees bly, sê vir die Here dankie. Hy sê, dis hoe die lewe is, die lewe is hard. Vers 16, moet jy nou nie te vroomel gaan staan en hou nie. Moet toch nou nie so dripperig van vroomerigheid wees nie. Party mense kan ons so vroom wees, hulle kom iets oor. En moet nie laat dit uiterlik aan jou hang nie. Moet toch nou nie maak asof jy die lisensie het op vroomheid en op die Here nie, want jy het nie. Wees nederig. Moet nie jou wysheid tentoonstel nie, want dit word eintlik dwaasheid. Prediker 7 vers 16. Moet nie te veel afwyserig, afshowerig wees nie. Jy soek jou eie ondergang. Moet nie te veel oor jouself sit en prut en dink nie. Prediker 7 vers 17, moet ook nie aanhoudend verkeer doen nie. En vers 18, wees oop vir vermanings. Een wyse mens kan vermaan en kan die vermanings vat. Wees leerbaar. Die groot kerklike woord is, hê 'n leerbare gees. Dit is so. Laat toe dat mense naby jou vir jou kan sê, jy maak verkeerd. Jy het nie die lisensie op alle waarheid nie. En dan vers 20. Weet 'n bietjie, nie alle mense is reg nie. Daar is niemand, Paulus haal dit aan in die Romeine brief, wat nou eens en vir altyd reg is nie. Ons is almal maar mense wat droog maak en sondig. Nee, wag, stop. Dit beteken nie, jy moet nou sê soos een oom aldag vir my gesê het, ek onthou, ergens by een van die gemeentes waar ek gehelp het, het oom altyd vir my sê, weet Stefan, ons is maar allemaal sondaar. En toe bedacht, toe hy dit nou vir my die hoeveelste keer sê, toe sê ek, oom, stop gauw, wat se sonde is in jou lewe aan die gang?
Hy kyk my so geskok. Ek sê, oom, jy hou altyd aan om vir my te sê, jy sou 'n sondaar. So, kom ons hanteer dit gou. Sê dit vir my, ons bid daaroor saam en jy los dit, want ek kan nie elke keer hoor, oom, jy's 'n sondaar. En hy kyk my so geskok, hy sê, nee, maar ons is maar allemaal. Ek sê, oom, nonsens. Dis nie ons identiteit, dat ons sondaars is nie. Die Nuwe Testament sê, ons is kinders van God. Ons is heilig, is geroepe heilig. 1 Petrus 2 sê, ons is konings en priesters. Openbaring 5 sê, ons is 'n koninkryk en priesters. Nou wat 'n gesonde sonde is hierdie? Ek sê, oom, so kom ons los dit. En kom ons praat reg. En kom ons praat Nuwe Testamenties. Dan hoef ons nie die hele tyd agter ons sondes weg te kruip nie. So hierdie is nie 'n soort van 'n ag, ons is nou almal sondaars nie. Sonde is 'n toestand waarmee ek deel en waaruit ek pad gee. My gebrokenheid, dis nie 'n uitkampplek nie. Dit is 'n realiteit waarmee ek keer op keer deel. So die prediker gee nie vir ons 'n sonde lisensie. Sê jy 'n 10 gratis sondes per dag of 'n get out of jail kaartjie. Ons is maar almal sondaars nie. Dis nie wat hy sê nie. Hy sê, jy moet ook nie vromer wees as wat jy wil wees nie. Deel met jou sondes, stap weg daarvan. Vers 21 van Prediker 7. Het ek net nou so deur die loop van die gesprek gesê, Prediker 8, Prediker 7. Moet jou nie steur aan alles wat gesê word nie. Dan sal jy jou dit aantrek en jy sal jouself 'n slaaf begin verwens. Is jy ook so 'n bietjie kleinseerig? Ek vang myself so nou en dan, dat ek te veel steur aan wat mense sê. As ek so bietjie in die koerant skrywe wat ek elke dag, elk 5 dae week moet doen en ek sien hoe die ouens my uithaal of nou en dan op Facebook, dan dink ek, poesh. Maar dan onthou ek hierdie woorde, Stefan, moet jou nie alles aantrek nie. Nee, dit beteken nie ek is doof vir kritiek nie, maar ek laat my mos deur wyse mense vermaan. Ek het mentors naby my, 'n paar wyse vriende. En as hulle vir my sê, Stefan, toe the line, Stefan, wees versigtig, dan luister ek. Maar ek kan my ore nie vir alles uitleef nie, dan raak ek 'n people pleaser. Dan gaan ek later net skryf wat mense wil hoor, of net preek wat die mense wil hoor. Ek wil nie, dis 'n fyn balans wysheid. Beteken nie ek is ongeskik eerlik nie, maar dit beteken nie ek is besig om almal heuning om die mond te smeer en om die ore nie. Ek en jy vang daai fyn grens van ek sê wat ek moet sê, ek sê dit hoflik, maar beslis, maar eerlik. Ek het al vertel van 'n leraar wat op 'n keer vir my gesê het, hy wil ek moet weer daar kom preek, maar my vorige reeks was 'n bietjie ontstellend. Hy moes 'n paar vure doodslaan. Ek het in my hart gaan kyk. En ek het vir myself gesê, as ek taktloos is en ongeskik, dit mag ek nie doen nie. Maar as die woord se snykant mense sny, gaan nie ek skie sê nie. Ek gaan nie die evangelie sagter maak om mooi op die ore te val nie. Ek gaan nie die evangelie afkoel tot kamertemperatuur net omdat mense nie hou van die vuurwarm boodskap van Jesus nie. Want Jesus bring ook 'n vuur. En ek kan dit nie sagter bring as wat die evangelie sê nie. So kry 'n fyn balans. Ontwikkel so 'n bietjie doofheid. Besluit aan wie se opinies jy jou steur, dis wysheid, en aan wie se nie. Want net nou nethou, gaan jy tot vir die slaaf luister, dan gaan jy later die heel nag wakker lê oor wie nou weer van jou geskinder het. En terloop sê hy in vers 22 van Prediker 7, jy het dit ook mos al gedoen, jy het ook mos al oor ander mense gepraat, nou ja, moet jou nie in elke woord stuur nie. Nou kom die prediker aan die slot van die prediker hoofstuk 7. Hy sê in vers 23 en verder, hy het wysheid gesoek. Hy sê, en dit is 'n moeilike ding. Hy sê, jy kan nie ten diepste wysheid hê nie. Hy sê, hy het selfs agtergekom, vers 27, dat toe hy nou sy kop gaan breek het oor wysheid, het hy agtergekom, toe hy een en een by mekaar gesit het, dat hy net een wyse man uit 1000 kon kry. O, gedorie waar, maar so 'n vrou het ek onder hulle nie gevind nie. Katvis! Onder 1000 mans kon hy een wyse kry, maar hy kon nie so 'n vrou kry nie. Ek sê dit toe mos eendag vir my vrou.
Weet jy wat, ek het nou vir jou slegte nie, skat. Die Bybel sê die kans vir wysheid is 1 uit 1000, maar dis net onder mans. En Marieke het so vir my gesit en luister en trek sy een Spreuke 31 op my. Toe sê sy, skat, jy hou maar so vir mense Bybelskool. Ek sê ja. Sy sê, en jy leer vir mense, hulle moet die Bybel in context leer. Ek sê ja. Sy sê, ek onthou ook pas by een Bybelskool waar jy geleer het in die tyd van die Nuwe Testament, was mans, gewoonlik die ouwens wat namens die familie buiten was op straat. Ek sê ja. Sy sê, en vrouwe is een plek pas in die kombuis. Ek sê ja. Sy sê, so kan ek jou een slim vraag vraag. Waar sou die prediker gewees het, toe hy onder 1000 mans wysheid gesoek het? Sou dit nie op die markpleine en op straat en by die sinagoges daai plekke gewees het nie? Ek sê ja. Nou sy sê, en sou vroue normaalweg daar gewees het? En daar het sy my. Ek sê nee, vroue sou nie kombuis gewees het. Sy sê, daar het jy dit, skat, so die prediker, as hy dit skryf en wysheid soek, is hy buiten die huis. En ek het daai hand vir die Here gesê, Here, as ek bid, sal jy so gaaf wees om net vir Salomo te sê, my vrou het die raaisel ontknoop. Sy sê, daai 1000 was net mans. Want een wijse vrou sou nie kombuis gewees het, sou nie huis gewees het, sou hulle nie met nonsens saam die mans opgehou het. So, manne, hier is die ding. Die kans om onder 1000 wijse manne, onder 1000 wijse manne, wysheid te kry is so 1 uit 1000. Maar ernstig, wysheid is skaars. Wysheid is skaars, 1 uit 1000. Dit is skrikwekkend laag, sê die Here se woord. Maar die een ding wat die prediker wel gevind het, vers 29, God het alle mense goed gemaak, maar toe gaan mense in ruïneer dit. So al is jou kans 1 uit 1000, jy het 'n kans. Want God het alle mense gelyk gemaak. Alle mense het die potensiaal. Wil jy daar 1 uit 1000 wees? Kom ons vat saam wat leer ons in Prediker 7. Ons leer wysheid is skaars. Ons leer dwaasheid is volop. Ons leer dwaase kan nie hulle mond beheer nie, kan nie hulle emosies beheer nie, kan nie beheer oor hoe hulle lewe nie. 'N wyse mens dink. Wyse mens dink voordat hy praat. Aanvaar nie omkoop geskenke nie. Maak take klaar. Word nie gou kwaad nie. Gebruik besittings tot eer van die Here. Is nie bekommerd en sit nie die hele tyd en sê hoe sleg is die tyd nie. Gebruik elke dag wat die Here vir hom of haar gee. Koop die tyd uit. Loop nie in spog oor hulle wysheid nie. Dink nie ons is alleen reg nie. Maar gebruik elke oomblik, elke rand en sent tot eer van die Here. So jy kan 1 uit 1000 wees, wil jy dit nie wees nie. Wil jy nie saam met Prediker 7 die wysheid gryp en die wysheid reg gaan lewe tot eer van die Here nie. Kom ons bid, soos Jakobus 1 ons leer. Want as ons wysheid kort kom, leer Jakobus 1 my. Gaan vra dit vir die Here. Hy sal jou 1 uit 1000 maak. 1 uit 1000. 1 uit 1000. Here, dankie dat ons vanavond in Prediker 7 kon saamreis. Dankie dat die wysheid uitdeel. Here, ons sien wysheid is skaars, maar u gee dit aan elkeen wat u vra. Ek kom bedel wysheid in Jesus se naam by u. Dankie dat u dit gee. Amen. Dankie dat ons saam kon reis uit hierdie wonderlike reeks met die prediker. Mag die Here jou pad gelyk maak. Vrede vir jou.